Kom ons lees saam uit God se woord Markus 12. Markus 12 vers 28 tot 34. Een van die skrifkenners wat hulle hoor redeneer het, het nader gekom. Toe hy sien dat Jezus goed geantwoord het, vra hy hom, watter gebod is die belangrikste van allemaal? Jezus het geantwoord, die eerste is, luister Israel, die Heere onze God is die enigste Heere. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand, en met al jou kracht. Die tweede is dit, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is belangriker as die nie. Die skrifkenner het vir hom gesê, uitstekend meester, dit is waar wat hy sê, dat hy die enigste is, en dat daar geen ander as hy is nie. Om hom lief te hê met jou hele hart, met jou hele verstand en met al jou kracht, en om jou naaste lief te hê soos jouself, is belangriker as al die brandoffers en diereoffers. Toe Jezus sien dat hy verstandige antwoord het, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God nie. Niemand het dit toe meer gewaag om hom iets te vra nie. Ons lees tot sover. Ons tekstvers, vers 30 tot 31, dat daar die grootste gebod. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou kracht. En die tweede is dit, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is belangriker as die nie. Daar die woord belangriker. En daarom is ons thema vandag, die belangrikste is om die belangrike dinge die belangrikste te hou. Geliefde gemeente van Jezus Christus, anders gesteld as om die belangrikste dinge die belangrikste te hou, kan jy ook vra, wat is my prioriteite binne verhoudings? Kom ons pas dit toe. Die belangrikste dinge kort in ons levens die meeste aandag. Dit kort die meeste tyd. En die klein dingetjies kort die minste aandag en die minste tyd. Een persoon wat so werk is gewoonlik suksesvol. Een persoon wat so werk sy prioriteite is gewoonlik reg. Want dit is een wesenlike probleem, vooral binnen een gemeente, vooral binnen een kerkverband, binnen een gesin, binnen een huwelik, binnen enige verhouding waar jy jouself kan kry. Geld hierdie beginsel. Dat ons die belangrike, ongelukkig baie keer opsy skuif, en hare kloof, en oor dit en dat, oor klein onbelangrike dingetjies. En dan moet ons vanoggend vra, as ek in een verhouding met Jezus Christus leef, as hy Christus is en ek dra sy naam, ek is Christen, wat is vir hom die belangrikste? Want jy weet wat vir hom die belangrikste is, moet dan automatisch ook beïnvloed wat vir jou die belangrikste is. En as ons sê, ons het hom lief, dan moet wat vir hom belangrik is, ook vir my belangrik wees. En dit is wat hierdie skrifgedeelte ons vandag leer. Jezus word deur 'n klomp mense in sy lewe hier op aarde met strikvrae gepeper, deur verskillende groepe, die fariseers, die Herodiane, die sadiseers, die skrifgeleerdes, daar is amper nie genoeg groepe, wat Jezus strikvrae wil stel, so dat hulle hoop, hy antwoord verkeerd, so dat hulle iets kan kry om teen hom te hou om dood te maak. Dit is wat in Markus 12 in breë trek aan die gang is. Omdat hulle wil hê, hy moet verkeerd antwoord, wil hulle hom dood maak. Ons lees in Markus 12 vroeër in die hoofstuk vers 13, dat die fariseers en die Herodiane, die navolgers van Herodes, hulle het vir hom die vraag gevra oor belasting, maar eintlik het die bedoeling van hulle vraag glad die belasting ingesluit. Hulle wou net gehad het, hy moet sê, weet jy wat, julle hoef nie belasting te betaal nie. Dan kon hulle na die Romeinse owerheid gehardloop het en gesê, hier is 'n opstoker, maak hom dood. Vers 18, precies diezelfde. Dan kom die sadiseers wat nie in die opstanding van die lichaam glo nie. En hulle wil Jezus met een strikvraag peper oor die opstanding van die dooies. En dan antwoord Jezus hulle skitterend en hy sê vir hulle, julle dwaal, julle verkondig dwaal hier. En dan loop hulle maar kop onderste bo daar weg. En nou lees ons in die ander verhaal, wat Matteus aan ons beskryf oor die selle gebeure, Matteus 22 vers 34, wat hierdie gesprek voorafgaan. Die fariseers het 'n vergadering gehou, en hulle het 'n man afgevaardig, waarvan ons lees in die skrifgedeelte, om Jezus vas te trek.
En hierdie man was een skrifkenner. Nou die woord skrifkenner in Grieks sê vir ons dat hy 'n absolute meester was op die terrein van die wet. Hy het sy hele lewe daarin spandeer om die eerste 5 boeke, as ons praat van die wet, praat ons van die eerste 5 boeke, oor te skryf, omdat daar daardie tyd nog nie drukkers was. Hulle was sulke experts in die wet, dat hulle selfs oor regsake kon beslis wanneer 2 mense in 'n geding met mekaar is. Hierdie skrifkenner, of soos die ouer vertaling sê, skrifgeleerdes, was so onderlê in die wet, en dat hulle opgetree het in die toepassing van die wet. Die wet, kom ons sê dit nou maar reguit, die wet was hierdie man, sy hele lewe. En al sy tyd wat hy gehad het, het hy geneem in die bestudering, en ook om argumente aan te kweek. Die mense van daardie tyd kon argumenteer oor watter gebod die belangrikste is. En as ons praat van wet, soos ek reeds gesê het, dan praat ons van die 613 wette in die eerste 5 boeke van Godse woord. Hierdie skrifkenners van daardie tyd het hierdie 613 wette in 2 groepe gaan plaas. As jy nou mooi die 613 wette bestudeer, dan kom jy agter 248 van hulle is positiewe wette, jy mag dit en dit en dit, en 365 is negatiewe wette, jy mag nie dit en dit en dit. En dan het hulle lange debatte gevoer daarom, oor hierdie 613 wette, en watter een van hierdie 613 wette die belangrikste is. Watter een, as jy hom uithaal, dan staan jy buite die koninkryk van God. Die wette is dan in groepe geplaas van die belangrikste tot die minder belangrikste. Nou is daar 2 maniere van dink in daardie tyd. Die een groep het gesê, kom ons analiseer elke wet. En dan skryf ons vir ons nog wette by hierdie wet. En dis wat met die fariseers gebeur het. Die ander groep het gesê, weet jy wat, kom ons probeer om hierdie 613 wette in een gebod vir die mense saam te vat. Dit is waarom die skrifkenner na Jesus toe kom met hierdie vraag. Watter gebod is die belangrikste van almal? Watter gebod staan heel bo? Is die heel, dra die heel meeste gewig? Want maak nie saak wat Jesus gaan antwoord nie, hoor nou die strikvraag. Maak nie saak wat Jesus gaan antwoord nie, hy gaan die ander groep kwaad maak. As hy sê, kom sit, het jy baie tyd op om hierdie 613 wette met jou deurgaan, dan gaan die groep kwaad wees wat sê, daar moet net een wet wees. En as hy sê, ons vat het saam in een wet, dan gaan die groep kwaad wees wat sê, kom ons hanteer dit op 'n analitiese manier. So deur Jesus se antwoord, leer ons iets wat vir hom belangrik is, leer ons om die belangrikste dinge die belangrikste te hou. Jesus se antwoord kom neer op een woord. Een woord met 2 rigtings, horisontaal en vertikaal. Dit was in daardie tyd 'n radikale uitspraak. Niemand het nog ooit in hulle lewe so iets gehoor, soos wat Jesus hier sê. Niemand het nog voor in dag gekom met 'n gedagte dat hierdie 613 wette saamgevat kan word in een woord, naamlik liefde nie. Nie liefde moet 'n ontvanger hê. Die eerste ontvanger is God. Jesus haal hierdie vers uit Deuteronomium 6 uit die eerste 5 boeke van die Bybel, om dit so perfek te antwoord. Sien jy hoe perfek aan mekaar gesit is Jesus se antwoord? Selfs sy antwoord kom uit die boeke uit waar die 613 wette staan. Deuteronomium 6 vers 4 tot 5. Luister Israel, die Here is onse God, die Here alleen. Jy moet die Here jou God met jou hele hart en siel lief hê en met al jou krag. Die Hebreëse woord hier begin, of sin begin hier met die woord Shema. Shema, luister, maak oop jou ore. En daarom is daar in die Joodse sinagoges die sogenaamde Shema uitspraak. 'N Erediens begin nie in 'n Joodse sinagoge voor hierdie Shema uitspraak van Deuteronomium 6 nie uitgeroep is nie. Dit is die eerste gebed wat 'n Ou Testamentiese kindjie geleer het om te bid. Hierdie Shema van Deuteronomium 6. Dit is die laaste sin wat jy gesê het voordat jy jou laaste lewensasem uitblaas, is hierdie Shema. Dit is die belangrikste ding wat God vra. Die God wat jy aanbid vanoggend, vra die belangrikste ding. En die belangrikste ding is liefde. Die Griekse taal maak onderskeid tussen 3 tipes liefde en is belangrik dat ons dit in ag neem. Die eerste is die Griekse woord eros, naamlik die romantiese liefde.
Die tweede een is filio, wat broederliefde is. En die derde een is agapeo, wat een onvoorwaardelijke, zelfopofferende liefde is. En dit is die liefde waarna Christus hier verwijst. Hij verwijst naar die agapeo liefde. Hoekom? Want God zelf is in wese liefdevol. Als dit niet zo was, nie, dan heeft hij niet naar die sondeval in ons richting gekeken. Hij is in zijn liefde weer het hy die genadeverbond met ons kom opstel, nadat Adam en Eva al die bande gebreek het van liefde tussen ons en God. En nou komt Paulus in Romeine 5 vers 8 en hij sê die krachtige woorden: God bewijst echter zijn liefde, zijn agapeo, voor ons daarin, dat Christus voor ons gesterf het. Wanneer? Toen ons nog zondaars was. Hoor mooi. God bewijst zijn liefde voor jou daarin, dat Christus voor jou gesterf het toen je nog een zondaar was. Dit is die basis, dit is die fondatie van die liefde waarvan Jezus Christus hier praat. Dit is die fondatie van waarom die wet so opgesom word. En nou kan God sy volmaakte en selfopofferende en heelhartige liefde nie deur my beantwoord word deur sommer so halfhartige liefdekie in die hoek nie. As God lief het, dan het hy sondaars lief. As God gee, dan gee hy sy enige gebore seun. Romeine 8 vers 32, hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar om terwille van ons allemaal oorgelever het. En nou sê Jezus dat hierdie liefde van God vir jou, dier jou geantwoord moet word. Dier jou geantwoord moet word met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou kracht. Hierdie vier dinge is in daardie tyd een spreekwoord gewees van die hele menselijke bestaan. Jou hart is die oorsprong van die mense denken. Met andere woorden, jij moet God lief hê in wat jij denkt. Want wat jij denkt, komt uiteindelijk bij jou mond uit. En dan moet jij ook God lief hê met wat jij praat. Die ziel is die zetel van die mensen emotie. Jij mag God emotioneel lief hê. Jij mag, als jij zing of bid, emotioneel raak. Dit is niet zonde, niet een teendeel. Jij het God lief met jouw hele ziel. Die verstand is die zetel van kennis. Jij moet God lief hê in termen van kennisvermeerdering door sy woord. En dan sit al hierdie drie dinge om. Hart, verstand en siel om in praktijk. Met al jou kracht. Dan gaan jou hande ook begin doen wat jou hart, jou verstand en jou siel vir jou sê. Hierdie vier elemente, soos ek reeds gesê het, vat jou hele mens weer saam. Jy kan nie met twee van die drie God lief hê en met die ander een nie. En wat van ons antwoord op God se liefde beter saamvat as Efesiërs 5 vers 1 en 2, waar Paulus sê, volg die voorbeeld van God as geliefde kinders en leef in liefde. Net soos Christus ons lief gehad het en homself ter wille van ons oorgegee het as 'n offergawe aan God. Hier sê hy, leef in liefde met die liefde waarmee Christus geleef het. Christus voeg bij in vers 31, die tweede is dit, en dit is al die bietjie meer moeilike een. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is belangriker as dit. Een woordjie, liefde, maar twee rigtings. Eerste vertikaal met God, tweedens horizontaal met my naaste. Jou antwoord op Godse volmaakte liefde sluit in hoe jy die liefde teenoor jou naaste uitleef. Weer eens haal Jezus aan uit die wetboeke, Leviticus 19 vers 18. Jy mag nie haatdraand wees en 'n wrok koester teen die kinders van jou volk nie. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is die Here. As mense hierdie vers lees met die eerste oogopslag, dan kan jy vanoggend dadelik dalk vir jouself sê, ag, dankie tog. Naaste liefde het grense. Hoe kan ek my naaste minder maak? Dat hierdie skrifgedeelte my pas. Dat hierdie skrifgedeelte uiteindelik net insluit van wie ek regtig hou. Ons maak baie keer daai fout. Ons probeer ons naaste liefde so sy grense so inperk dat wie eintlik al wat oorbly is dan nou net ek. En dan is ek lief vir myself en dit pas my.
Maar dit is niet wat Christus hier sê nie. Christus se perk hier van naaste liefde is dat ons een paar verse in diezelfde hoofstuk ook lees, vers 33, 34, wanneer een vreemdeling by jou verblij in jou land, mag jy hom nie verdruk nie. Die vreemdeling wat verblijfreg by julle het, moet vir julle wees soos een gebore Israeliet. Jy moet hom lief hê soos jouself. Julle was immer self vreemdelinge in Egypte land. Ek is die Here jou God. Dit is die beginsel. Ons was self vreemdelinge. Ons het self in die sonde rondgeploeter en geen huis gehad nie. En in daardie tyd het God na ons gekyk en ons kom haal uit ons sonde uit. Wie's ons nou om die vreemdeling te onderdruk? Om die vreemdeling nie so lief te hê soos ons. Vat het op met God. Dis sy woord. Levitikus 19 vers 33 tot 34 gaan lees dit self. En nou die fout wat ons maak, en een mens moet waak daarteen, is om soos die skrifgeleerdes en die fariseers plannetjies te maak. Redenasiekies aan te knoop en te begin argumenteer. Nou wie is nou eintlik hierdie naaste aan wie ek my liefde moet bedien? En daarom sê een van die skrifverklaarders, die vraag in Godse woord was nog nooit, wie is jou naaste? As jy daai vraag vra, dan vra jy die verkeerde vraag. Die vraag in Godse woord is, vir wie kan ek een naaste wees? Dit bewys die gelykenis van die barmhartige Samaritaan vir ons baie, baie duidelik. Wie stuur God oor jou pad, wat vandag vertroosting nodig het, wat versorging nodig het, wat bemoediging nodig het, wat arm is en gehelp moet word? En die mate van liefde spel dan ook uit Christus vir ons. Die woorde, soos jouself. Nou, hierdie woorde is nie een moderne sielkunde les om jouself beeld volgens een bykie van een hupstoot te gee. Kijk, as jy jouself baie lief het, dan is het te sê, jy gaan jou naaste net so lief hebben. Inteendeel, ek denk het werk andersom. En na die sondeval is selfliefde nie eintlik iets waaroor ons hoef te praat nie. Selfliefde is na die sondeval deel van elke mense DNA. Ons het onsself baie keer te veel lief. Baie dinge wat ons in die lewe doen, doen ons terwille van onsself. Baie keer ook ten koste van ons naaste, sodat ons naaste skade ly. En nou koppel Jesus hierdie twee gebooie aan mekaar. En dit is waar dinge verskriklik raak om te verstaan. Hy maak twee gebooie een gebod. Liefde vir God en liefde vir jou naaste is nou nie meer twee gebooie. Dis een gebod. Met ander woorde, die een verklap die ander. Jy kan nie sê ek is lief vir God, maar dan loop en vloek jy jou naaste. En dit is wat 1 Johannes 4 vers 20 sê, as iemand sê ek het God lief en sy broer haat, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer, wat hy kan sien, nie lief het nie, kan nie God lief hê wat hy nie kan sien. Jesus maak twee gebooie, een gebod, en dan bereik hierdie sy antwoord, hierdie klimaks. Geen ander gebod is groter as dit. Hoor hoe antwoord hierdie skrifgeleerde op Jesus' antwoord. Want hy, die skrifkenner, is 'n absolute expert en 'n meester in die wet. En selfs hy wat gekom het met vreemde en duistere agendas, selfs hy sê, uitstekend meester, 'n beter antwoord het ek in my lewe nog nie gehoor. En nou moet daardie klomp fariseers wat hom afgevaardig het om Jesus 'n strikvraag te kom stel om hom dood te maak, nou moet hulle maar ook uiteindelik hulle koppe laat sak en wegloop. Verstaan jy wat sy indruk? Jesus se antwoord op 'n koue skrifgeleerde hart maak, dat die skrifgeleerde self sê, meester, uitstekend. Soveel so dat hy Jesus se woorde herhaal. Soveel so dat hy nog iets byvoeg op Jesus se antwoord. 1 Samuel 15 en Hosea 6. Hierdie gebod is selfs belangriker as brandoffers en diereoffers. Dit is 'n baie groot uitspraak. Want die Ou Testamentiese gelowiges het geleef vir die brandoffer en die diereoffer. Dit was die formele erediens in daardie tyd. Die brandoffer en die diereoffer. En hier word die gedeelte nou baie aktueel, maar ook baie hard in my eie lewe. Wat help dit? Ek het die gesonde lewe.
Wat helpt dit, ek het suiwer belydenis skrifte? Wat helpt dit, ons woordbediening is suiwer? Soos 1 Korintiërs 13 sê, al het jy die gawe van die skoonste profesie. Wat helpt dit, jy glo die manier hoe jy die sakramente bedien, is die beste, die suiwerste? Wat helpt dit, jy staan hier en sing goed wat net in Godse woord voorkom, namelijk die psalms, maar jou hart is swart van die haat? Dan help een brandoffer en een diereoffer, hierdie elemente in die eredienst, help net mooi niks. Want wat vir Christus die belangrikste is, behoort ook vir jou die belangrikste te wees. Hoekom, denk jy, noem my in 1 Korintiërs 13, geloof, hoop, en dis twee groot termen, geloof, hoop en liefde. En die grootste hiervan is die liefde. Want die geloof en die hoop vat. Die geloof is die hand wat Christus' reddingsdade vasgryp. Die hoop is die hand wat die ewige lewe vasgryp. Maar die liefde is die hande wat gee. Die liefde is die hande wat uitdeel. En dit is hoekom 1 Korintiërs 13 sê, daar is geen ander ding op hierdie aardbol, nie suiwere woordverkondiging nie, nie skoonste profesie nie. Inteendeel, die woord van God sê, as jy sonder liefde die woord suiwer verkondig, dan jy klinkende metaal geword. Die beeld is van een kind wat die klomp klippies in een koudblikkie gooi en om in die oore skit. Dit is die beeld wat hier uitgebeeld word. Dit is hoe belangrijk liefde is. Hoor hoe mooi gebruik Jesus hierdie situasie om een man wat haatdraand in sy hart was, wie sy hart swart was, wie gekom het met verkeerde idees, verkeerde agendas, heeltemal om te keer. Vers 34. Toe Jesus sien dat hy verstandig geantwoord het, met ander woorde, Jesus stem saam, dat brandoffers en diereoffers nie so belangrijk is as die liefde nie. Hy het verstandig geantwoord. Toe sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God af. Waar die ander skrifkenners op daardie oomblik gesit en redeneer het en hare kloof het oor wat is toch die belangrikste, watter een van hierdie wette kan ons nie sonder nie, het hierdie skrifkenner nou baie nader gekom aan die koninkryk van God as wat hy ooit was. Want hy het uiteindelik iets gekop. Hy het agtergekom dat die sleutel wat die koninkryk van die hemel oopsluit, daardie sleutel noem ons liefde. Eerstens die liefde wat God vir ons gehad het, tweedens die liefde wat ons vir God het en vir ons naaste het. En nou bemoedig Jesus ons vanoggend. Let wel, hierdie skrifkenner is nie ver van die koninkryk af nie, maar met al sy kennis is hy nog nie in die koninkryk. Want jy is eers in die koninkryk, wanneer jy volkome in liefde in Jesus Christus ingeplant is, deur 'n ware geloof. Mag dit wat jy vanoggend gehoor het, jou hart so aanraak, soos dit hierdie skrifkenner se hart aangeraak het. En mag jou lewe van vanoggend af vorentoe nie onveranderd bly. En so het 'n vraag met baie duistere intensies, 'n moeilike vraag, 'n baie maklike antwoord. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag. En die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is belangriker as dit. Want die belangrikste is om die belangrike dinge die belangrikste te hou. Amen. Kom ons bid saam. Vader, U leer ons so mooi uit U woord. Ons dank U dat U enige gebore seun gestuur het en dat ons Here Jesus Christus juist die een is wat ons kom leer. Dat hy ons rabbi is. Dat hy ons leermeester is en dat ons as het ware as sy studente vanoggend aan sy voete gaan sit het en hierdie antwoord van hom ontleed het. En Vader, ons harte is getoets. Die binnenste hoeke van ons hartkamers is vanoggend oopgemaak. Want niks kan voor U verborgen bly. Daarom bid ons dat ons sal gaan leef vanuit hierdie liefde wat U vir ons gehad het. Toe ons nog sondaars was, het U U seun na hierdie wêreld gestuur en hy het gesterf vir ons.
En nou kan ons nie anders nie. Ons kan nie, ons wat soveel genade van U ontvang het, kan nie met een halfhartige liefde antwoord nie. Nie teenoor U nie, en ook nie teenoor ons naaste nie. En daarom bid ons nou, Vader, dat U deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees ons vanoggend bemoedig om dit wat die belangrijkste in ons leven te hou, namelijk liefde voor U en liefde voor ons naaste. En dit wat bijkom, dit dan ook so te aanvaar en uit te leef. Amen.